Die gemak waarmee jy deesdae 'n rasis genoem word, dreig om die woord van alle betekenis te stroop. Dit sal slegte nuus wees vir die groot meerderheid Suid-Afrikaners wat hulle bemoei met die bou van gesonde rasverhoudings, mense wat regte rasisme wil beveg. Rasisme wat nie net die droogskeppings van politieke boelies is nie. Elke keer wat die etiket rasis blitsig om die nek gehang word van iemand soos Ilana Barkhuizen van Schweizer Reneke, gee dit die eintlike rasiste kans om te sê, die geveg teen rasisme is alles net 'n politieke foefie. Twee punte verdien daarom om gemaak te word. Eerstens, die geveg teen Ilana Barkhuizen is wel 'n politieke foefie. Soos ek hier praat, is daar geen bewyse dat sy die skuld moet kry vir immorele gedrag nie. Op die oog af het sy in goeie trou opgetree. Barkhuizen het trouwens die slagoffer geword van Noordwesse Onderwys LIR Sello Lahari, wat die kans aangegryp het om politieke munt uit 'n Twitterstorm te slaan. Dat hy haar so vinnig geskors het, is 'n skande. Ook die skoolbeheerliggaam wat versuim het om te midde van die rasstorm vir Barkhuizen in die breste te tree, verdien fel kritiek. Vergeet ook nie van almal op Twitter wat dadelik die ergste geglo het oor Barkhuizen op sterkte van 'n paar kontekstlose foto's nie. Onder diegene het getel Loyolo Mpiti, die DA se jeugleier, wat dadelik uitgevaar het teen die skool sonder om hom eers van die feite te vergewis. Die party het hom, net soos die ANC, gehaas om die skorsing van Barkhuizen te verwelkom. Tweedens, die feit dat Schweizer Reneke ontaard het in 'n politieke sirkus beteken nie dat elke aanklag van rasisme betekenisloos is nie. En dit beteken veral nie dat die taak afgehandel is van bou aan 'n minder rasistiese samelewing nie. Klaskamers is 'n belangrike plek vir die kweek van begrip en rasseverdraagsaamheid. Maar geen van hierdie of ander van ons land se ernstige probleme word opgelos deur Ilana Barkhuizen sonder bewyse vir die wolwe te gooi nie. Die politici wat lustig aan die sirkus deelneem sal moeite moet doen om kiesers in Barkhuizen se gemeenskap weer van hul bona fides te oortuig.